Oordenking tyd, dis Vrydag, dankie dat jy inskakel. Ons kyk vandag na nog onbetroubare getuies. Ons het Sondag daarna gekyk en hoe Jesus eerst aan Maria Magdalena verskyn het, wat 'n onbetroubare getuie was volgens hulle kultuur, maar nog iemand wat bietjie getwyfel het oor 'n klomp goed is, Thomas. En ek is so dankbaar vir Thomas se storie in die Bybel, want ons kan baie keer daarmee vereenselwig. Ons kan ook Thomas gebruik en sê, oh ja, gelukkig is ek nie soos Thomas nie, maar daar is groot lesse vir elkeen van ons. Nou vandag is bietjie 'n langer stuk wat ons saam gaan lees, so wees oop, die Heilige Gees jou kan lei hierin, so kom ons lees het saam. Johannes 20 vers 24 tot 31. Thomas, wat ook Didimus genoem is, een van die 12, was nie by die disippels toe Jesus gekom het nie. Die ander disippels sê toe, vir ons het die Here gesien, maar hy sê vir hulle, as ek nie die merke van die spykers in sy hande sien en my vinger in die merke van die spykers steek en my hand in sy sy steek nie, sal ek het nooit glo nie. 8 dae later was Jesus' disciples weer by mekaar en Thomas was by hulle. Hoewel die deure gesluit was, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en gesê vrede vir julle. Daarna sê hy vir Thomas, bring jou vinger hier en kyk na my hande en bring jou hand en steek hom in my sy en moenie langer ongelowig wees nie, maar wees gelowig. En Thomas sê vir hom, my Here en my God, toe sê Jesus vir hom, glo jy nou omdat jy sien. Gelukkig is die wat nie gesien het nie en toch glo. Jesus het nog baie ander wondertekens, wat nie in hierdie boek geskryf is voor sy disippels gedoen, maar hierdie wondertekens is beskryf sodat julle kan glo dat Jesus Christus is, die Seun van God, en sodat julle deur te glo in sy naam die lewe kon hê. Wat doen jy met jou twyfel? Ons almal twyfel op een of ander stadium in ons lewe, of ons nou twyfel of iemand gaan doen wat hulle gesê het hulle gaan doen, of jy het iets gekoop en jy twyfel of het gaan opdaag, of jy twyfel of die weerman het gaan reg hê. Jy twyfel of hierdie winter so warm gaan wees of so koud gaan wees soos hulle gesê het en of hierdie reën gaan kom of nie. Daar is soveel twyfel in elkeen van ons lewens en daarvoor is ek dankbaar vir Thomas se lewe want en hierdie storie wat behoue gebly is van dit, soos ek sê, ons kan daarmee vereenselwig. Wat Thomas se storie interessant maak, alhoewel ons verskillende persoonlikhede het, God praat met elkeen van ons anders, en daar is soveel detail in hierdie storie. Jesus vra nie vir Thomas wat wil jy sien, hy het geweet, Thomas wil weet, en hy wil sy hande en sy vingers in die gate en in die merke van Jesus druk, so toe hy die eerste keer om sien, sê hy, Thomas kom hier, en kom doen dit. Jesus weet reeds waaroor ek en jy twyfel. Hy weet reeds wat in my en jou gedagtes is, en hy spreek het aan, wanneer hy my en jou ontmoet, wanneer ek en jy beskikbaar is vir hom. Hy is altyd beskikbaar, maar ek en jy moet beskikbaar wees. Maar God werk met ons op ons persoonlikhede soos niemand anders kan nie en dis wat so wonderlik is. Maar wat hierdie storie vir my uitstaan, Thomas is nie skaam om sy twyfel aan te spreek of uit te spreek nie. Hy noem het op die naam, hy sê, hoorie, dit is waaroor ek twyfel, hierdie is die ding waaroor ek twyfel. Hy gee nie voor en sê, oh, ek glo nie. Hy sê, ek twyfel. En dis daar waar Jesus hom ontmoet. Waaroor is die goed waaroor ek en jy twyfel? Wat is die dinge vandag? Wat jy dink, ek weet ek het Sondag dit gehoor, maar ek twyfel of het in my lewe van toepassing is, of ek twyfel of het so kan uitwerk. Wil jy nie vandag in gebed eerlik wees nie. Nie vooropgestelde idees, nie voorgee aangeplak nie. Jesus weet buitendien reeds wat in jou hart aangaan, jou gedagtes aangaan. Wil jy nie 'n eerlike gesprek en sê, Vader, ek twyfel hieroor. Ek is jammer en ek weet iets van my belofte gee, maar hier is die ding waaroor ek twyfel. Of help my, ek wil nie meer twyfel nie. Wil jy nie opregte gesprek nie? En kyk hoe die Here homself om openbaar aan jou. Hoe die Heilige Gees vir jou antwoorde bring en jou lei na antwoorde toe en mense toe wat vir jou antwoorde bring. Dit is wonderlik wanneer ons eerlik is, opreg is, hoe God reageer op dit elke keer. So vandag, tydens hierdie gebed, wil jy nie net hierna tyd vat en eerlik en opreg met hom wees en sê, Here, hier is my twyfel en ek wil dit na u toe bring nie. Kom ons bid saam. Dankie Here dat ons vandag passie kan sien. Passie van Thomas, wat vir die wêreld lyk, ongelowige Thomas, maar dis maar elkeen van ons iewers in ons lewe. Ons het woord gekry dat die besigheid dit gaan maak, of dat dinge gaan draai, of dat goed nou vir die beter gaan draai, en dan gebeur het net nie, tyd verloop, en dis wanneer ons begin wonder. Of ons sien het nie met ons eie oë nie, en dan begin ons wonder. Dankie dat dit nie van mense afhang wat moet reggemaak word, Here, maar wanneer ons met u opreg praat, dat ons 'n belewenis het om saam met u tyd te spandeer. Dankie dat u onbetroubare getuienis soos ons gebruik, mense wat nie perfek is nie, om u storie verder te verkondig. Dankie dat ons vandag met ons getuienis, met dit waaroor ons twyfel, ook ander kan bereik. Maar mag ons, wanneer ons klaar met hierdie gesprek het, nooit weer twyfel nie. Mag ons dan met doelgerigtheid hierdie lewe aanpak
en gaan getuig van die goeie nuus. Jy het werklik opgestaan, want ons het die Here gesien. Ek prys U, ek dank U. Ek bid vir elke man en vrou, kind wat hierna luister, mag twyfel nou by hulle wegval, maar dat hulle eerste eerlike gesprek met U gehad het. En mag hulle dan met vryheid en vrymoedigheid en met vrede hierdie wêreld aanpak. Ek bid dit in Jesus naam alleen. Amen. 'N Lekker Vrydag vir jou. Môre sluit ons hierdie week se oordenkings af, maar skakel asseblief in. Dan kyk ons na nog iets rondom dit wat met die opstanding gebeur het. Totsiens.